Here, ons het hierdie lied gesing dat dis ons verlange om U te eer en U te loof. Dis ons begeerte dat U deur U woord en deur die Gees ons sal leer wat reg is en wat goed is. Maar Vader, daarvoor het ons nodig dat die Heilige Gees ons sal help met ons gedagtes. Ons gedagtes kan nou op enige plek wees, maar ons vra dat U as te ware ons gedagte beskerm, bewapen, omsingel, omring, sodat geen gedagtes van die bose of van enige iets van ons aandag nou van U sal aftrek. So kom leer ons en gee ons 'n leerbare gees en 'n ontvanklike hart. In Jesus se naam bid ek dit. Amen. So kom ons lees hoofstuk Matteus 5 vers 8. So as jy nie nou oplet, is die versie verby. So jy moet nou oplet. Matteus 5 vers 8 sê, geseënd is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Geseënd is hulle wat rein van hart is, want hulle gaan God sien. So julle weet, en miskien julle wat nou by ons kuier, dat Jesus het Matteus 5, 6 en 7 noem ons die bergpredikasie, hy het sy mense opgevat, die skare het hom begin volg van orals af, en hy het op stadium daar by die berg gaan sit, daar by die see van Galilea, en hy het die mense begin leer. En wat hulle begin leer, ons het gesê, daar was 'n klomp godsdienstige mense om hom, mense wat godsdienstige leiers was, wat gedink het deur hulle godsdiens bedryf, deur godsdienstig te wees, kan jy verhouding hê met God, maar ons weet dit was nie so nie. En Jesus is besig om hierdie skares te leer, wat is die wêreld wat hy wil hê, 'n kind van God moet hom inleef. Hy leer vir hulle goed wat radikaal is teen die res van die wêreld van daai tyd, en radikaal is teen die wêreld waarin ons leef. En hy leer vir hulle byvoorbeeld, ongelooflik gelukkig sal jy wees, as jy nederig is. Is nie die magtiges en die mense wat groot monde het, wat gaan gelukkig wees nie. Die ou wat nederig is. Hy sê, ongelooflik gelukkig sal jy wees, as jy hartseer is oor jou sonde. En nie die mense wat sê, wat domineer nie. Die mense wat leef soos hulle wil nie. Hy sê, ongelooflik gelukkig sal jy wees, as jy sagmoedig is. Nie as jy in woede uitbars, en jou merk maak, en kan sê wat ek wil doen nie. Hy sê, ongelooflik goddelik gelukkig is jy, as jy honger en dors, om die regte ding te doen. En nie in die tydsgees waarin ons leef, waar jy sê, wat vir my reg is, dit doen ek. Ek voel so, ek wil dit so hê. Dis wat hy leer, hy sê nee, dit is nie so nie. Ek leer teen dit, hy sê, jy moet honger en dors om dit reg te doen. En dan het ons laasweek gesê, hy leer ons, hy sê, ongelooflik gelukkig sal jy wees, as jy barmhartig is en genadig is, teenoor al die mense om jou. En nie ongelooflik gelukkig sal jy wees, as jy net vir jouself omgee, en niks vir ander mense omgee nie. En nou kom hy en hy sê, ongelooflik goddelik gelukkig is jy, as jy rein van hart is. Nou, ons moet 'n bietjie daaroor net gesels, want as ons hoor die woordjie hart, en die mense wat by Jesus se voete gesit het, hoor die woordjie hart, is daar twee verskillende betekenis aan die hart. As jy die woordjie hart hoor, buiten dat jy nou weet, dit is nou 'n spier hier binne in jou wat pomp, en bloed versprei oral, die hart vir julle en vir ons tyd, baie met die emosies uit te waai. Want as jy huil, dan vra mense, waarom is jy kopseer? Hartseer, jy lyk hartseer. En jy sê, hoorie, jong, dis my hartsgeheim. Ek bære hier in my hart. Of as die ou jou gelos het, of die meisie het jou gelos, dan het jy wat? 'n gebroke hart. My hart is gebreek, want hy het my gelos of sy het my gelos. Of as jy iemand lief het, dan sê jy, weet jy het hom of haar lief met jou hele brein. Met my hele hart. Dis hoekom die Valentynskaartjies so lyk. Ek het nog gaan kyk, ek het rarig gaan search, om te sê, kan ek 'n Valentynskaartjie kry, met geen hart op nie. En julle kan weer vanmiddag, julle is niks het om te doen, jy gaan search, en stuur vir my as jy 1 of 2 kry. Daar is bitter min. Alle Valentynskaartjies wat oor die liefde gaan, love is in the air, is hartjies. So dis hoe ons dink,
baie keer oor die hart, buiten van dat ons nou net dink dit is 'n spier. As die mense van Jesus se tyd sou hoor, hy sê jy moet rein van hart wees, dan sou hulle nie dit gehoor het van emosies en van al die goed waarvan ons nou praat nie. Hy sou heeltemal iets anders te gehoor het. Hulle sal byvoorbeeld weet dat vir hulle denke daai tyd was dat die hart was die sentrum van jou denke en van jou intellek. Dis hoe hulle daaroor gedink het. Hulle het gesê, dit is die plek waaruit jy besluite neem. Dit was die plek waar jou morele sentrum was. Dit was die plek wat jou godsdienstsentrum was, jou religieuse, jou plek van waaruit jy godsdienstig op God sou reageer deur ja of nee te sê, want hy sê byvoorbeeld in die Bybel, jy verhard jou hart teenoor God. So dit was die plek waar die godsdienst plaasgevind het. So as hulle praat, as Jesus praat oor die hart, dan hoor hulle nie love is in the air nie. Dan hoor hulle maar God, maar Jesus praat met my diepste wese. Ons sal sê deur ons denke en deur ons emosies word bepaal deur ons brein, maar hulle het gedink dis die hart. So as hy die woord hart gebruik het, sou hulle onmiddellik geweet het, maar hy praat eintlik van alles wie ek is, my hele wese. As God oor die hart praat, dan praat hy weer heeltemal anderster as wat hierdie mense gedink het en ons daaroor dink. Kom ons kyk net wat sê die skrif, as hy sê uit die hart, sê Jesus, kom die slegte gedagtes. So uit die hart, dis waar jou gedagtes kom, nie hier, ons dink ons uit ons brein, maar uit jou hart kom die gedagtes, moord, oorspel, onkuisheid, diefstal, valse getuienis, kwaadpratery. Dis die dinge wat mense onrein maak. Maar om met ongewaste hande te eet, maak nie mense onrein nie. So as hy dink oor wat is die sentrum van ons hart, en Jesus sê, maar jy moet rein van hart wees, dan moet dit die plek wees waar jou gedagtes rein sal wees. Dit help nie jy was jouself, en kom hierso, wel hulle het geglo, jy moet jouself eers was in die oggend as jy opstaan, en dan moet jy voor jy by die tempel ingaan, moet jy jou was, want jy moet jou skoon was, jy kan nie hande, ons moet ook ons hande was as ons eet, maar dit het niks uit te was, hulle het dit gesien as 'n reiniging, 'n godsdienstige reiniging. Jesus sê, uit die hart kom hierdie gedagtes. Hy gaan verder, hy sê, met jou hart glo jy. Hy sê, as jy met jou mond bely, dat Jesus die Here is, en met jou hart glo, dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met jou hart glo ons, en ons word vrygespreek, en met die mond bely ons word gered. So as jy dink oor die hart, dan is dit nie die emosies nie, dis nie net die sentrum van ons intellek nie, dis die plek waaruit mense sal sê, ek glo in God. En daarom het ons so groot geword, met hierdie ding wat mense sê, ek gee jou hart vir Jesus. Bedoelende, dat deur met jou hart glo jy, maar dis eintlik met jou hele wese. So ek kan nie net my hart vir die Here gee, ek moet my hele wese vir hom gee. Maar dis is God het verstaan, en dis is God het vir ons wil leer. As Jesus die kans kry om vir die mense te vertel van die liefde van God en wat die grootste gebod is, dan sê hy vir hulle hierdie: jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en siel en met jou hele verstand. En dis die grootste en die eerste gebod. So hy maak 'n onderskeid met die hart, siel. Ek het altyd vir julle gesê, hoe het ek vir julle gesê, hart, siel, verstand. Jou hart is mos nou hier en jou siel is mos hier. Jy het nie net geweet nie. As jy regtig beswaard is of as 'n slegte ding met jou gebeur, waar kry jy pyn? Hier, jy voel so beswaard, jy voel so bedruk hier en dan natuurlik jou verstand. Maar Jesus sê uit jou hart uit dit wat jou sentrum is van jou denke vir daai mense, hê God lief. Hoor wat skryf hy verder? Hy sê die hart is bedriegliker as enigiets anders. Hy's ongeneeslik. En wie kan hom verstaan? So as God daaroor dink, dan praat hy oor die hart as die plek waar al hierdie goed gebeur. Hy sê die Here deurgrond en toets hart en verstand, en ek laat mense kry wat hy verdien, wat hom toekom vir wat hy doen. En dan Spreuke, en dis 'n vers wat ek wil hê jy moet onthou as jy huis toe gaan, sê wees veral versigtig wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou lewe. So nou verstaan ons, as Jesus begin praat en sê, maar die sentrum, die hart, is dit, as God daaroor dink, en as ons daaroor dink, is nie emosies nie, is nie net hierdie love is in the air, gedagte van Valentijnsdag nie, dis nie net om te sê, toes die Jode gedink het, die sentrum van my denke nie, Jesus sê, dis eintlik die plek waar ek wil hê, jy moet luister vandag, en hoor, jy moet 'n rein van hart hê.
So wat is 'n rein van hart? Wat beteken dit nie? As hy praat oor rein van hart, moet ons miskien eers vra, wat is dit nie? So 'n rein van hart is nie sondeloosheid nie. Dis nie beteken, as die Here sê, jy moet rein van hart wees, dan is dit nie sondeloosheid nie, want julle sal weet, julle eie kinders is partykeer stout. Hulle is nie sonder foute nie. Maar jy wil tog in jou kind 'n begeerte laat groei om te sê, ek wil die regte ding doen. Dis die sentrum van waar ons moet groei, weg van ons sondige natuur af. Ek het 'n grafiek vir julle al baie keer hierdie grafiek opgesit, ek wil hom weer opsit. En die hele grafiek kan ek nou oor praat, baie lank, maar ek noem dit die grafiek van die lewe. As jy op die linkerkant kyk, as die linkerkant is nou hierdie kant van julle, ja, as jy op die linkerkant kyk, dis mense wat nog nie vir Jesus ontmoet nie, maar goeie mense. Mense wat jy sal sê, man, daai ou lewe so goeie lewe. Hy's godsdienstig, hy kom dalk kerk toe, hy lees dalk Bybel, hy lees dalk bid, maar hy lees dalk Bybel en hy bid, maar hy het nog nooit by daai punt gekom waar hy volledig aanvaar het, met sy hart geglo het en met sy mond bely het dat Jesus Christus is die verlosser. Hy het nog nooit daarby uitgekom nie. As hy by daai punt gekom het en hy bely dit, dan voor God verander jou status van 0 na 100% vrygespreek. En dis wat ons glo, as ons vrygespreek deur Jesus se offer aan die kruis, hy het vir ons kom versoen met God, die verhouding met God is herstel. Aan die ander kant, as jy nou hierdie kant kyk, dis die lewe wat ons lewe as gelowiges. En die proses is heiligmaking, en dis daar waar hy sê, ek wil hê, binne in jou hart, moet hierdie, ons gaan nou oor die rein van hart meer praat, maar binne in jou moet daar iets groei, wat vir jou rein maak, wat vir jou meer nader aan God bring. En dis 'n lewenslange proses, tot die dag van jou verdood, wanneer jy verheerlik word, en vir ewig by Jesus sal wees. En dis nou daai spesifieke deel, daai deel wat hierdie gedeelte veral wil praat met ons vanoggend. So, dis die hart, is nie sondeloosheid nie, maar is 'n strewe daarna, om meer heilig te word, groei en te verdiep. Die tweede ding wat dit nie is nie, dis nie 'n uiterlike vertoon van godsdiens nie. Baie mense van daai tyd het gedink, dat as ek 'n goeie lewe, en ek is godsdienstig, ek hou al die godsdienstige reëls, dan maak ek God happy. Terwyl hulle in hulle lewe soveel keuses gemaak het, waar hulle mense net doodeenvoudig sleg behandel het, hoogmoedig was. Kom ek lees vir julle 'n stukkie van hoogmoedigheid. Hier staan, met die oog op mense wat seker is dat hulle saak met God reg is. En die wat met ander woorde mense wat sê, my saak met God is reg, en wat op ander mense neersien, het Jesus hierdie gelykenis vertel. 2 mense het na die tempel toe gegaan om te bid. Die een was 'n fariseer en die ander een 'n tollenaar. 'n Tollenaar was iemand wat op 'n onwettige manier meer geld gemaak, mense bedrieg het. Die fariseërs het gaan staan en by homself so gebid, o God, ek dank U dat ek nie soos ander mense is nie. Diewe, bedrieërs, egbreekers nie, en ook nie soos hierdie tollenaar nie. Ek vas 2 keer in die week en ek gee 10de van my hele inkomste. Maar die tollenaar het daar gestaan, daar ver bly staan. Hy wou nie eers na die hemel opkyk en hy het bedroef op sy bors geslaan. O God, wees my arme sondaar, my sondaar genadig. En ek sê vir julle, hierdie man en nie die ander een nie, het huis toe gegaan as iemand wie se saak met God reg is. Elkeen wat hoogmoedig is, sal verneder word. En hy wat nederig is, sal verhoog word. So 'n goeie lewe, om 'n goeie lewe net te lei ter wille van 'n goeie lewe. Jy kan nie 'n goeie lewe lei en rein van hart wees sonder God nie. Maar dan is jy eintlik maar net besig om jou moreel te verbeter. Jou morele waardes het verander. Jy leef nou beter. Jy hoor, jy was by 'n kursus gewees by die werk en jy hoor, jy moet die mense by die werk anders hanteer en jy doen dit en jy voel chaff daaroor. Jy voel nee, ek het dit reg gekry. Ek is nou 'n beter mens. Dis waarvan hy juist nie praat. Dis wat rein van hart nie is nie. Rein van hart is ook nie wettisisme nie, om goeders wetties te doen nie. En ek het baie so groot geword, maar daar's baie klem gelê om die dinge reg te doen
in plaas van die regte dinge. So wettisisme, dis nie per se verkeerd om die wet na te volg, dit ons moet dit doen, maar dit is nie daai seremoniële wette, soos wat hulle dit gedoen het, om te sê, kyk, ek doen dit reg, en daarom is ek 'n goeie mens. Ek bid reg, en hierdie arme sondaar, hierdie tollenaar is 'n sondaar, is verlore. So wat beteken dit, en dis waar ons wil uitkom, wat beteken dit, as Jesus sê, jy moet rein van hart wees? Die eerste ding, dit vra van jou en van my, opregtheid. Opregtheid, met ander woorde, wat vra van ons om te sê, Matteus 5 vers 3, die eerste saligspreking, het Jesus ons al klaar geleer, wat dit beteken om eintlik rein van hart te wees. Hy sê, geseënd is jy, as jy weet hoe arm jy van gees is. Geseënd is jy, sê die nuwe vertaling, as jy weet hoe afhanklik jy van God is. As jy by 'n punt in jou lewe gekom het, deur met opreg en eerlik met jouself te wees, om te sê, maar ek kan nie sonder God nie. Ek kan nie my sonde hanteer sonder God nie, ek kan nie my besluite hanteer sonder God nie, ek kan nie my lewe sonder God nie, ek is afhanklik van hom. Dit maak jou nie 'n patetiese mens nie, maak jou 'n realistiese mens. Deur te sê, ek kan op my eie probeer regkom, maar ek wil nie op my eie regkom nie, en daarom sê die tweede saligspreking, wees hartseer oor jou sonde, wees hartseer oor die onvermoë wat jy het en ek het, om baie keer net doodevoorig nie aan God gehoorsaam te wil wees nie. Dis die eerste ding wat hy vra, wees opreg. Die tweede ding, en dit vra jy ook van jou geliefde, en jy vra dit van jou kinders, onverdeelde trou. Iemand wat strewe daarna om 'n rein hart te hê, sy getrouheid, sy gehoorsaamheid aan God, is onverdeeld. Met ander woorde, daar's nie plek vir 'n derde persoon nie. Enigeen van julle wat hier sit, sal weet, daar's nie plek vir 'n derde persoon in jou huwelik of in jou verhouding nie. Jy soek dit ook van jou kinders, jy sê vir jou kinders, wees aan my gehoorsaam, nie aan jou maatjies nie aan die ander ouers, want baie keer sê hulle mos vir jou, die ander ouers laat dit toe. Jy kan nie aan hulle gehoorsaam wees. Jy wil hê, jou kinders moet onverdeelde trou aan jou betoon, deur vir jou te sê, papa, mamma, ek glo dat dit wat jy sê is reg, en wat ander mense sê is verkeerd. Dis wat jy van jou kinders vra, en dis wat hy van ons vra. Toe God op 'n stadium met die mense gepraat, toe sê hy vir hulle juist dit. Hy sê, julle mag nie 'n ander God vereer nie, want ek, die Here, eis onverdeelde trou aan my. Die ou vertaling sê, ek is 'n jaloerse God, op 'n positiewe manier jaloers op jou. Hoekom? Want ek is jou God. Ek het die reg om dit te wees. Ek vra van jou onverdeelde trou. So die tweede ding van 'n rein hart is om te sê, ek wil my trou aan God beloof, en ek wil nie hê daar moet 'n derde persoon in my hart wees, wat belangriker as God is nie. En dan die derde ding wat daarmee saamgaan, ons gaan nou terug na daai grafiek toe kom, maar is 'n skoon hart. Ek sê weer, 'n skoon hart of 'n rein hart beteken nie sondeloos nie, maar as ons teruggaan na daai grafiek toe, dan beteken dit dood eenvoudig, ek is vergewe. My lewe is reg met God. So hoe ek dit sien, daai vryspraak, en hy praat op 'n stadium in Efesiërs daaroor, hy sê, julle moet julle beklee met Christus. Met ander woorde, jy moet die klere aantrek van iemand wat skoon gewas is. Nou ek gebruik nou maar 'n rok as 'n voorbeeld, want dit is bietjie langer as 'n hemp. Maar sê nou maar net, ons dra almal soos wat Jesus al 'n rokke gedra het, en dis spierwit, en dis wat jy kry, as jy daai grafiek weer aansit, dis wat gebeur. Wanneer jy voor God kom, dan trek hy die sonde klere uit, en hy gee vir jou 'n splinternuwe kleed, 'n nuwe klere, wit klere, van wat jou laat uitstaan, bo die res van hierdie wêreld. Maar nou, en julle weet dit, as jy met 'n wit rok gaan braai, kom lag julle oor die wit rok wat gaan braai, want jy weet, jy gaan ergens skuur teen iets wat vuil is, en jy kan definitief nie met jou wit rok gaan gras sny en verwag, daarna kan ek uitgaan shoppies doen nie, want jy gaan daar gaan vuil kolle op jou is, en dis wat hy wil hê ons moet verstaan. As ons 'n rein van hart is, die skoonmaakproses, daai middelste proses is klaar, ons het reeds die wit kleed aan, maar die lewe
maak ons wit kleed vol vuil kolle. Partykeer vererg ek my, boem, tomatiesous merk. Partykeer doen ek dit, dink ek verkeerd, daar is hy, nog 'n merk. En dis wat hy sê, wat ons, met ander woorde, dit neem nie my kunskap weg nie, dit neem nie my skoon hart weg nie. Dit plaas net vuil kolle op my kleed, wat ek gekry het toe ek Jesus aanvaar het. En dis die proses waarmee hy besig is, die proses van heiligmaking, waarmee hy vir ons wil help. So nader jy aan God beleef, en mense sê dit vir my, ek kan maar afsit, mense sê, baie vir my, mense sê, hoe meer ek Bybel lees, en hoe nader ek aan God kom, hoe meer sondig ek. Dis nie waar nie. Dis net, hoe meer word jou sonde duidelik. Vorige keer kon jy nog mislik gewees het met iemand, en het jou glad nie geplan nie. Nou stap jy by die kerk uit, en jy hoor, jy moet barmhartig wees, jy moet genadig wees, en nou, maandag, miskien het met julle gebeur, maandag of sondag alreeds, as jy ongeduldig met iemand, denk, ek moes barmhartig gewees het. Want jy het nou gehoor, jy moet sagmoedig en barmhartig wees. En dis wat gebeur. Hoe meer jy die Bybel lees, hoe duideliker word dit wat God sê. Hoor, ek sê happy hiermee nie. Dis dieselfde met jou kinders. Hoe groter jou kinders word, hoe ouer hulle word, hoe meer kan jy met hulle praat om te sê, hoor, hierdie is verkeerd. Jou denke is nie reg nie. Jy kan nie met 'n 1-jarige kind dit redeneer nie, maar jy kan met 'n 16-jarige kind. Want hy is nou nader, hy is groter, en dis waarmee God besig is. So hy wil hê, ons moet weet, ons is skoon gewas. So hoe kom ons prakties daarby uit? Die eerste ding is, ek wil jou help daarmee. Ek wil hê jy moet jou dag begin, sy skryf jy op, ek wil hê jy moet jou dag begin met gebed. As jy in die bed nog lê, terwyl jy dan in die bed lê, bid jy hierdie gebed. Skep vir my 'n rein hart, o God, vernuwe my gees, maak my standvastig. Ek wil jou uitdaag, doen hierdie week dit. Ek kom sê vir my Sondag, nee, het glad nie gewerk nie, dit werk nie vir my nie, daai goed werk nie vir my nie. Ek wil jou waarborg, as jy met so gesindheid sal opstaan, om te sê, Here, skep vir my vandag 'n rein hart, vernuwe my gees vandag, en maak dat ek vas sal staan in my geloof, gaan jy herinner word 11 uur, miskien nie die eerste dag nie, maar die derde dag, gaan jy herinner word, as jy daan optree, en jy voel my, oor hierdie, ek het vanoggend gebid, skep vir my 'n rein hart, hierdie is nou besig om my rein hart, vuil kolle weer op my klere te gee, ek is skoon gewas, elke oggend, elke keer as ek my sondes vergewe, was my skoon, as die volgende ding wat ons nou gaan uitkom, maar, daar is weer vuil kolle. Here, skep vir my 'n rein hart. Ek wil jou waarborg gaan doen dit, terwyl jy nog in die bed lê. Here, skep vir my 'n rein hart. Vernuwe my gees en maak my standvastig. Die volgende ding is, doen gereeld selfondersoek. Nou Sondag is nog 'n lekker dag vir dit. Waar jy kan gaan terugsit, miskien as jy na kerk is, of jy braai iets, of jy eet iets, of jy sit net daar rustig en jy reflect. Kyk 'n bietjie terug oor hoe jou week was. Sê, was daar tye, wanneer ek die wit kleed vol vuil kolle gemaak het. Ek kan onthou daar, het ek nie reg opgetree nie. Dan doen jy die derde ding, bely jou sondes. En dis 'n daaglikse proses. Dis meer as 'n daaglikse proses. Dis nie 'n afsluiting van 'n gebed nie. Want ek het al gehoor hoe bid mense, dan bid hulle, nogal baie lank, en dan op hulle einde, nou wind hulle hom af, is amper as jy besig is van 'n landing, as jy amen sê, as jy reeds reg besig om by die deur uit te hardloop op pad werk toe. Maar hulle bid so. Nogtans nie my van die Vader, en vergewe asseblief al ons sondes. Amen. Gat jy. Dis nie wat hy bedoel nie. Hierdie is 'n pertinente bewuswording van my sondes, wat ek bely, spesifiek, by die naam, onmiddellik. Here, ek het nou my meer verloor vir daai persoon. U weet dat hy of sy kry dit net elke keer reg. Skep in my 'n rein hart, o God. Hoor wat gebeur dan. Hoor wat gebeur. As ons sondes bely. Met ander woorde, as ons sondes elke dag bely, elke keer bely, as ek hom by die naam noem, bely. Hy, God, is getrou en regverdig. 1, hy vergewe ons sondes, maar die 2, hy reinig ons van alle ongeregtigheid. So as God jou reinig van al jou ongeregtigheid, dan is jou wit rok skoon. Daar's niks meer kolle op nie.
Maar as God 'n ding skoon maak, dan maak hy hom skoon. Hy herstel jou posisie wat dit was voor jy gesondig het. Jy is weer vry, skoon vir hom. As God jou skoon maak, is jy skoon. Bely jou sondes. En glo dit. Sê Here, want dis wat ek sien mense sukkel daarmee. Hulle het 15 jaar terug het hulle iets verkeerd gedoen aan mense en dan kan hulle nog nooit dit vergewe het nie. Dan hou hulle self ransom vir dit wat hulle 15 of 20 of 30 jaar terug gedoen of 5 minute terug gedoen het. As dit vergewe is, as jy dit bely het, hou God dit nie meer teen jou. Hy sê ek vat jou sondes weg so ver as die weste van die ooste. Ek vat dit, ek gooi dit in die diep see. God vat al dis wat jy gedoen het, as jy dit bely het, in die diep see. En jy hou van visvang. Nou vang jy maar weer jou ou goeie sondetjies, haal jy dit weer uit en sê nee, maar hier is die sonde weer, maar jy het gaan visvang. Los die visstokke as jy by God praat. Sê Here, ek weet, U vat hierdie sonde wat ek van nou toe ek hier my meer verloor het iets verkeerd gesê het. Ek is vergewe, ek is skoon gewas, daar's niks meer kolle op my nie. Dis alles weg en is in die diepsee gegooi. No fishing. Sit daar op so 'n bordjie by jou lewe, no fishing. En dan, en ek sê dit elke week, spandeer tyd in God se woord. Daar's niks wat enige iemand jou meer kan leer van jouself of van God, behalwe die woord nie. So tyd in die woord is eintlik ononderhandelbaar vir 'n persoon wat 'n rein hart wil hê. Iemand wat sê ek wil rein van hart wees. Dis iemand wat regtig ernstig sal wees. Dis om te sê, ek is besig met die woord, want ek gaan niks meer van myself leer of van God op 'n ander plek nie. En dan 'n laaste ding rondom dit, daar's baie wat jy kan doen. Jy kan nog vir my kom sê, goed wat jy voel jy kan doen. Maar beskerm jou gedagtes. Ons het nou gehoor dat die hart is die sentrum van ons gedagtes. Ons dink uit dit, moord, egbreek, noem dit op. Jesus sê, as jy na 'n vrou kyk en jy begeer haar, jy klaar egbreek gepleeg. Hy sê, as jy vir iemand 'n vloekwoord sê, het jy al klaar moord gepleeg. So ernstig vat hy dit wat in jou hart opgaan. En julle weet, almal van julle weet dit. Geen goeie daad, geen slegte daad, niks gebeur voor jy nie gedink het nie. Jy dink partykeer in 'n splitsekonde en maak 'n besluit. Maar elke liewe ding wat gebeur in jou gedagtes. En leer jou gedagtes om ondergeskik te wees. Want dit sal vir jou help met 'n rein hart. En dan gee God 'n ongelooflike belofte. Hoor wat sê hy? Geseënd is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Hulle sal God sien. Nou natuurlik gaan julle almal eendag as jy glo aan Jesus en jy gaan hemel toe, gaan jy hom van aangesig tot aangesig sien. Maar dit glo ek nie, dis waarvan hy al hiervan praat nie. Ek dink hy praat baie meer van hoe ons hom hier en nou gaan sien. Hoe gaan ons God sien vandag? Hoe gaan ons God sien môre by die werk? Jesus help ons daarmee. Johannes skryf daaroor, hy sê, niemand het God ooit gesien nie. Sy enigste seun, self God, wat die naaste aan die Vader is, die het hom aan ons bekend gemaak. So as jy wil weet, hoe moet ek vir God sien, dan maak Jesus hom sigbaar. Hy het hom kom vertoon. En as jy gaan lees oor wie God is, dan sê Jesus hier, ek en die Vader is een. So as jy barmhartigheid sien by Jesus en deernis by Jesus sien en vergifnis by Jesus sien en jy sien sy liefde wat hy het vir die mense, as hy tussen die mense loop en sê, ek kry hulle so jammer, hulle is so skape sonder 'n herder. As jy daai hart sien, dan sien jy vir God. Want dis wie hy is. Jesus sê ek en die Vader is een. Om God te sien is om deur sy woord te lees. Sy woord gaan vir jou maak dat jy hom kan sien. Jy gaan hom fisies sien deur sy hand raak te sien in mense se lewens. Jy gaan hom sien as jou karakter begin verander. So God openbaar hom deur sy woord en sy gees. Mense sê maar ek kan God in die natuur sien. Ja, ek dink so. Maar dis nie die enigste plek waar jy God gaan sien nie. Die plek waar ek en ek dink jy God die meeste sal sien, is waar ek dit die meeste sien,
is in die transformasie van my eie lewe. As ek dink waar ek was, en ek is waar ek nou is, dan weet ek is nie meer dieselfde persoon nie. Jy sien God se hand in jou eie transformasie. As jy weet, ek het vorige keer sou ek so opgetree het, wow, ek het dit anders hanteer, want actually, ek het vanoggend gebid, skep vir my 'n rein hart, en wow, ek het nou 'n rein hart gehad, ek het reg opgetree, ek is verander, ek sien die transformasie, wow, niks gebeur sonder God nie, ek kan God sien. Jy sien God in onredbare mense. Julle het al gesê, hierdie ou sal nooit tot bekering kom nie. Nou, ek het sulke mense geken, of ken sulke mense, wat onredbaar is vir die wêreld. En die oomblik as hy of sy vir Jesus ontmoet, en hy of sy gee sy lewe, dan is dit 100% anders. 180% draai, weg van waar hulle was, skielik nou voluit vir die Here. Dan weet ek sien God. Jy sal God sien wanneer jy met mense praat, en hulle aanvaar die woord van die Here, en hulle begin verander. Dis hoe jy God sal sien. So ek wil afsluit deur net dit te sê. Het gaan 'n lang afsluiting wees. So ek het nou nie, dis is die inleiding. Die afsluiting is eintlik die belangrikste. Miskien sit jy hier, en jy sê, ek sien nie kans vir hierdie Reinhard storie nie. Dit gaan net te veel effort vir my vra. Ek sien nie kans om soveel al hierdie goeders te doen, sodat ek reg is met God nie. Dan wil ek hê jy moet vir 'n oombliekie terugkyk oor jou lewe. Vat dink net so 'n oombliekie terug oor jou lewe. Dan sien jy wat het jou ongehoorsaamheid en jou sonde jou en ander mense gekos. As jy hier sit en sê, ek stel nie eintlik regtig belang in hierdie Reinhard storie nie, dis vir my nie lekker nie, dan mis jy uit op die vreugde om nie die hele tyd sleg en skuldig te voel nie. As jy sê, ek stel nie belang in 'n rein hart nie, dan saai jy eintlik op om gedurig te voel, maar ek maak dit nie. Gedurig onseker te voel, as Jesus nou sal kom, dan weet ek nie of ek dit sal maak nie. Mense sê vir my, as hy nou sal kom, ek weet nie, ek het probeer om 'n goeie lewe te hê, maar ek is nie seker nie. As jy kies om nie 'n rein hart te hê nie, dan kies jy vir onsekerheid vir die res van jou lewe. En dan gaan jy dalk eendag daar staan, en jy gaan weet, ek het dit nie gemaak nie. Maar dis die keuse wat jy maak, as jy sê, ek kies vir 'n rein hart. Ek kies nie vir 'n rein hart nie. Hy vat ons terug na die eerste saligspreking toe, wat sê, geseënd is jy as jy weet hoe afhanklik jy van God. Na die tweede een wat gesê het, geseënd is jy as jy weet hoe hartseer jy is oor jou sonde. Geseënd is jy as jy honger en dors na God en na wat reg is. En as dit nie jou lewe is nie, dan het Jesus die saligspreking, kan jy maar weer gaan lees, hy sluit dit af met hierdie woorde. Hy sê, nie almal wat vir my sê, Here, Here, gaan in my hemel inkom nie, net hulle wat die Vader se wil gedoen het. Hy gaan vir hulle sê, gaan weg van my af, ek het julle nie geken nie. Dis wat sal gebeur. So, as hy vir ons kom sê, hê 'n rein hart, dan weet ek hoef nie, is nie perfeksie nie, ek gaan nog steeds sonde hê, maar ek gaan elke dag begin met my gebed, ek gaan gedurig selfondersoek doen, ek gaan my sondes bely, ek gaan tyd spandeer in die woord, ek gaan my gedagtes begin beskerm. Hy vra nie vir jou vir 'n perfekte hart nie, hy vra vir 'n opregte hart. Hy vra nie vir jou 'n foutlose hart nie, hy sê 'n nederige hart. Hy sê nie, jy moet nooit weer struikel nie. Hy sê my, elke keer as jy struikel, kom jy terug na my toe, en ek sal jou skoon maak. So hoe lyk jou hart? Wat is dit wat jou geestelike hart vul? Is daar dalk iets wat jy moet bely? Is daar dalk iets wat jy moet los? Is daar dalk iets wat jy moet oorgee? Want, om God te sien, hier en nou in een dag, begin by 'n rein hart. So ek vra, laat dit jou gebed sal wees, skep vir my 'n rein hart, o God, vernuwe my gees, en maak my standvastig. Here Jesus, dankie vir u woord, eenvoudig, maklik. Miskien het dit in iemand se hart nou ingespreek. Sê ek weet van vuil kolle,
Miskien sit hier iemand wat nog nooit eers die kleed aangetrek, maar nog nooit by daai punt gekom het in die middel, waar sy of hy gesê het, Here Jesus, ek aanvaar U as my verlosser en redder, ek glo met my hart en my mond bely ek dit. Want dan het ons 'n wit kleed, en met daai wit kleed stap ons hierdie lewe wat vol sonde is, en ons eie sondige natuur, en goed wat ons wil wegtrek van U. Maar ons weet dat as ons elke nou en dan na U toe terugkom, U sal ons sondes, en ons sal sondes bely, dan maak U ons sondes weg, maar U maak ons ook skoon. En geef ons weer 'n uitkyk op die lewe, 'n hoop, om hier te leef as kinders van God. Vader, U vra vir ons niks minder as wat ons van ons eie kinders vra nie. Want ons wil hê, ons kinders moet ook so leef teenoor ons, gehoorsaam. Ons wil doen. En Vader, ons wil dieselfde vir U sê. Help vir ons asseblief, in Jesus se naam. Amen.